Goeiemôre vriende, vandag is het die 13e November, vrijdag. Lekker warm gewees gister, nee, joh, het is warm gewees gister. Vriende, ek wil een stukje met julle deel, jy het Psalm 72 uit die, hier vanaf vers 18 af. Nou, hulle sê in vers 20, hier eindig die gebede van David, die seun van Isai, nee, nie die pelgrimsliedere en al die goede, maar die gebede van David. Nou sê David hier so in vers 18, geloof sy God die Here, die God van Israël, dus net hy wat magtige dade doen. Weer eens een geloofsbelijdenis, vriend, ek het al baie keer vir julle daarop gewys, ne. Al die geloofsbelijdenisse van David. Ja, dit is net hy wat die magtige dade doen. Mag sy verhewe naam vir altyd geloof word. Mag die hele wereld vol wees van sy majesteit. Amen, ja, amen. Kom sê David, vriend, is dit nie ongelooflik hierdie klomp geloofsbelijdenis nie. Geloof sy God die Here, die God van Israël, dis net hy wat magtige dade doen. Vriende, mag julle dit ook so in julle eie lewe en julle familiese lewe ervaar en ondervind. Mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, met julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, ek gaan nou dan aan hier so by Prediker 9. En ons opskrif is hier van 13, wysheid en dwaasheid. Nou vriende, daar word algemeen aanvaar dat maar Salomo is wat ook Prediker geskryf het. Naar aanleiding van as jy nou hier so na heel aan die begin toe gaan, dan staan daar in Prediker 1 vers 1, excuse toch? Woorde van die Prediker seun van David en koning in Jerusalem. En so dit word maar aangeneem, so hy spreke geskryf het, kenniklik, en jy sien, hoe al die goed is amper nog spreke wat hy aangeneem, hy betek keer so jylle hoor, ek verspreek myself, as ek nou weer daarna luister, dan sê ek die spreke dichter, het gesê, maar dit is eindelijk die Prediker, maar dit is maar Salomo wat het gesê het, ne. Nou vriend, dit is interessant hier, hy praat hier so, hy sê hier so, en ek wil dit veel lees, hy sê, ook hierdie stukkie wysheid het ek in hierdie wêreld gesien en vir my was dit belangrik, dubbelpunt sê, hy sê, nou wat was hierdie stukkie wysheid wat hy in die wêreld gesien het en hoekom was dit vir hom belangrik? Dan is verduidelik, hy dan sê, daar was 'n klein stuikie met min mense, een magtige koning het in die stad opgetrek, dit beleer en hom daar ingegrawe. In die stad was 'n arme man met baie wysheid en hy het die stad deur sy wysheid gered, maar niemand het die arme man onthou nie. Toe het ek gesê, sê hy, hy sê, nou, daar het hy net dit achtergekom, en sê hy, hy kom tot die volgende conclusie. Wysheid, kom sê die Prediker, is wel beter as krag, maar die wysheid van die arme word geminag, en niemand luister na wat hy sê nie. En vriende, as ons dit doen, moet ons dit nie doen nie. Ek dink die Here kom baie keer, vriende, deur arme mense en deur mense, en liewe vriende, wat het nie wel af het nie, en hy kom slaan baie keer groot, sê sy, ek het by die ou wat al vir my gewerk het in die tuin, vriende, ek broer, het ek al van die ongelooflikste waarhede gehoor, ek vir myself stel ek het my ten doel om te sê, wat kan ek leer uit elke situasie, wat kan ek leer by hierdie jong mens met wie ek kan te doen het, wat kan ek leer by die vroukie wat by my werk, wat kan ek leer by die ou wat met soveel ethiek my kar was, by die kar was reik, en die dag vir hulle sê, sê ek vir hulle, ek wil net julle celebrate vir julle, sê ek het julle nou 'n paar keer dat julle my kar was, maar die manier hoe julle my kar was, is ongelooflik, ek wil vir julle kom sê, dankie vir dit wat ek by julle oor werksethiek leer, liewe vriende, ons moet dit doen, ons moet vir mense, arme mense, die mense, as jy in 'n maatskappy is, of as jy in 'n staatsdepartement is, of as jy in 'n entrepreneursbedrijf, en jy sien, dat die persoon wat jou vloere vee, ga na die persoon, en sien, hy doen een goeie werk, en sien sommer net, hy vloere vee, en hy vloere, gaat sê vir hom, jy, dit is so'n nederige werkie wat jy doen, maar jy doen het met soveel passie, baie dankie daarvoor, maar vriende, wat die prediker sê, hy kom sê, een arm persoon wat wysheid het, word baie keer geminag, iemand luister na hom nie, en ek wil vir julle die uitdaging daar stel om te gaan luister, baie keer vriende, waar jy ook al kom, as jy by die supermarkt kom, jy praat met 'n vrou, of jy praat met 'n man, of jy praat by die volstasie met iemand, of iemand wat vir jou werk in die huis, gaan luister een bykie, vra vir die, jy vriende, en baie van die mense, het 'n ongelooflike verhouding met die Here, en die wysheid wat die Heilige Gees vir hulle gee, vriende, kan ek en jy baie by leer, so kom ons stel ons ook oop, en ontvanklik, so hy kom sê, ek wil eindelijk kom sê, kom ons,
Kom, dit wat die prediker hier beleef, kom ons draai dit om en sê, kom ons gaan kyk wat ons kan leer, en kom ons minacht nie iemand wat ons denk nie, wat hy so man net daar nie. En dan gaan hy nou aan, lieve vriende, so, dit is die eerste stukkie wat hy sê, en dan gaan hy aan by vers 17, en dan sê hy al van ander lijn, en dan het gaan die wijsheid in oor dwaas, en dan sê hy die rustige woorde van die wat wijsheid het, word beter gehoor as die geskree van een wat heers oor dwaas. Vriende, dit is een ongelooflike belangrike vers hierdie. Die rustige woorde van die een wat wijsheid het, word beter gehoor as die geskree van een wat heers oor dwaas. Vriende, dit net sommer op een baie praktische vlak, toets het een bykie, hoe sachter jy praat, hoe beter luister mense. As jy hard praat en jy is op een sekere pitch wat jy praat, asof ons net uitsnij hulle, want jy sien hulle raak soms so vaag. En vriende, wanneer mense begin achterkom dat jy wijsheid het, dat jy nie emotioneel raak oor een klomp goed nie, vriende, dat jy eerder een bykie terug sit en reflecteer wat jy nou hoor, vriende, dit is rustige woorde van een met wijsheid. Nou, die oomblik wanneer jy dit doen, vriende, en jy neem in wat iemand vir jou sê, en jy reageer dan daarop, dan is dit asof iemand net baie beter luister na jou. Wanneer iemand vir jou iets sê, lieve vriende, en jy reageer emotioneel daarop, dan raak die ander persoon ook emotioneel baie keer. En dan raak het een groot gemors. Niemand luister na niemand nie, alles is emotioneel, alles is in die lig rond, lieve vriende, dit raak een groot gemors, en julle kan daarvan getuig in julle huwelike, in julle familielewens, of in julle werksplekke, en dan kom daar een persoon, vriende, en hy sê, hoor, kom sit gauw by my. Nou, ek wil gehoor, wat sê julle eindelijk, wat sê julle? En vriende, het is interessant, as jy met so'n persoon gaan sit ook, is asof daar moest nou net een vrede in jou hart kom, die persoon is selfrustig, hy sit, en ek sê het altyd, vriende, as jy gaan sit, moet nie recht oor iemand gaan sit, die skit sit skyns, gaan sit rustig achter oor in die stoel, sit jou handen op jou skoot, vriende, wees ontspanne, al is jy nie ontspanne nie, en miskien is jy gespanne binnen, praat starig, haal oordenklik asem, vriende, wanneer jy met iemand praat, vraag vir die persoon, wat het jy gehoor, wat hierdie persoon sê, of as jy in die spervuur self sê, hoorie, wat het jy gehoor, wat het jy belewe, en vriende, shame nooit iemand nie. As iemand sê, hy het een sekere ding belewe, dit is dan daar die persoon sy realiteit, want sy het al baie van mekaar op hierdie forum gesê. Dit is in een huwelik so, vriende, dit is in een werksomgeving so, is oral so. Wanneer iemand vir jou iets sê en belewe het, dan moet jy vir die persoon sê, ek sê het altyd in die huwelike, vriende, wanneer ek met paarkies werk, en sê ek, as jy paarkie is, en jou man vir jou sê, hy dit so belewe, moet nie vir hom kom sê, dan beledig jy hom, sê vir hom kom sê, maar dit is, jy kan nie so belewe, dit is nie, al wat jy kan sê, is ek is jammer, jy kan sê, ek is jammer, jy kan sê, wie, ek is so jammer, jy dit so belewe, ek kan daar niks doen, ek kan net vir jou kom sê, dit is nie my bedoeling, en vir die, ons het al baie so nieuwelik spaarkies, het ons met mekaar gewerk daar, gesê, wees jy dit daar, reflecteer op wat die een sê, hoor wat die een sê, maak het jy as onbeskof ervaar, en al wat ek en jy dan kan doen, vriende, jy altyd probeer het rechtvaardig, al wat ek en jy dan kan doen, is om te sê, wie ek is so jammer, dit was nie my bedoeling nie, as jy dit so gehoor het, is ek so jammer, en ek is net jammer, ek sal wat ek vir jou kan sê, want ek het die bedoeling om onbeskof te wees nie, ek is jammer, vriende, dit is amper al vir my, ek interpreteer ons nou, en ek sit ons nou goed by, jylle weet ons nou maar hoe ek werk, nee, die rustige woorde van die wat wijsheid het, word beter gehoor, as die geskree van een wat heers oorslawe, nee, en ek denk, daar moet ons vir mekaar altyd sê, communicatie is alles, vriende, gaan ons mekaar misverstaan, yes, inderdaad, vriende, ek en jy is net mense, dit is altyd goed, vriende, om rustig te wees, tel per tydkeer tot 10, wacht miskien 1/2 uur voordat jy reageer, wacht miskien 1 dag, wacht miskien 2 dae, jy ken jouself nou beter, ne, wacht miskien 1 week voordat jy iets sê, maar dit is altyd belangrik, vriende, dat jy kan rustig wees en hoor wat sê iemand vir jou, en dan kom hy hier in vers 18, en dan kom sy die volgende, hy sê, wysheid is beter as wapens, maar een misstap kan baie wat goed is bederf, dit is so waar, vriende, as jy onderscheiding vermoed, discernment het,
En vir ek sê nou maar die goed gaan maar saam met nederigheid, nee. Ek wysheid is beter as wapens. Jy moet maar partykeer hoe die een van my vriende vir my sê my humble pie eet partykeer, nee. En dit is maar so, vriende. Ek bedoel partykeer is jy reg, maar in die oë van ander mense is jy verkeerd en dis hulle belewing en dis reg so, nee. So wysheid is beter as wapens. Moenie gaan beklein nie, liewe vriende. Gaan luister wat sê mense vir jou en ons leer baie keer daai. Vriende, ons leer so baie, ons leer daai om te sê, maar jene, ek moet volgende keer mooi kyk wat ek sê, of ek moet beter communikeer, of wat ook al, nee, vriende. Wysheid is beter as wapens, maar een misstap kan baie wat goed is bederf. Dit is so belangrik, vriende, ek het al 'n paar keer ook gesê, woorde is so belangrik, die woorde wat ons gebruik, ja, vriende, ek kan nie meer dit beklemtoon nie. Woorde skep 'n realiteit. Ek het dit al baie vir julle gesê, ek het al daar gepreek ook. Woorde skep 'n realiteit. Vriende, hoe ons praat met mense is so belangrik. Jou taal gebruik teenoor iemand is so belangrik. Mag ek sommer nou hier ietsie sê hierso, wat is nou nie wat hier staan nie, want maar dat ek wil dit sit onder een misstap kan baie wat goed is bederf. Vriende, vloekwoorde, ek wil dit sommer net gemis so vinnig noem. Ek kyk baie mooi daar. Ons is almal skuldig daar. Almal daar is nou nie een van ons wat iets skuldig daar nie. Maar kyk mooi hoe kommunikeer jy? Hoe kommunikeer jy met mense wat jy sê? Want dit wat jy sê, het 'n sekere effek op iemand. En vloekwoorde kan 'n sekere effek hê op iemand. Kyk mooi daar, want een so misstap kan baie wat goed is bederf. Ek wil dit vir julle sommer so in julle midde los. Kyk baie mooi daarna. Kry vir jou 'n ander stopwoord. Kry vir jou 'n vriende, as jy praat in jou taal gebruik is want ek het amper sê, is 'n goeie taal gebruik. Vriende, dan kan jy maar, jy kan voor enige iemand kan jy gaan praat. Né? Niemand gaan aanstoot neem nie, maar jy kan maar vir jouself sê, as jy verkeerde woorde gebruik, of as jy maar vloekwoorde gebruik, en so, en jy gaan altyd iemand aanstoot neem. Nou, wat is die beste? Die beste is moenie. Nou, hierso sê hy baie mooi, sê, wysheid is beter as wapens, maar een misstap, een, vriende, dit is so waar, ek sê baie keer vir julle, ons het net een naam, as jou weggegooi, het jy weg. Een misstap kan baie wat goed is bederf. Mag die Here ons daarmee help. Dankie Here dat U ons God is, dat U ons Vader is, dat U vir ons lei, dat U vir ons bystaan. Here, help vir ons ook in die lewe met wysheid. Wysheid wat deur die Heilige Gees vir ons gegee word, Here. Vriende, mag jy in hierdie week ongelooflik gaan lewe, vriende. Mag jy rustig wees met die woorde wat jy spreek. Mag jy nederig wees, vriende, wanneer jy droog gemaak het of nie droog gemaak het nie. Mag die Here vir jou help daarmee, vriende. Mag jy ook baie mooi kyk na wat, hoe is die manier hoe ek en jy kommunikeer en hoe ons praat met mekaar. Mag die Here vir jou en vir my ook daarmee help. Mag jy die liefde van God ervaar, genade van Jesus ervaar, teenwoordigheid van die Heilige Gees ervaar. Amen.